Brady, dit is ongelooflik hoe baie vriende jy gemaak het in rugby. Ek dink ek wil vir julle almal hier inbring daai vraag vir is: Hoe belangrik is rugby om daai vriende wat jy vinnig weer raakloop? Ek meen, ons het Charles, ek en jy altyd praat vanaand, ons het Charles so lank laat sien. En Shamara is net weer Shamara. Hy is net, weet hy hootigheid en daai grap het en dis belangrik vir rugby, as ek by jou kan begin, Brady. Absoluut. Ek dink as jy rugby pelle maak, maak jy pelle vir lewenslank. En ek weet dit moet so bly. Jy weet, ek dink daar's respek jy weet, tussen die rugby ouens en die rugby gemeenskap en spelers spesifiek, want die ouens weet hoe hard hulle moet oefen elke week. Dis nie meer amateur nie, dis nou, jy weet, daar's harde tye, daar's moeilike tye. Ek bedoel, Raymond was betrokke by die Sharks, jy weet. Kan jy dink die druk wat daar was toe die eerste game teen Griekwas verloor het, jy weet? So daar is die tipe van tye wat 'n ou moet deurgaan. Jy sweet saam, jy beklei saam en jy glo in wat jy doen gaan werk op einde van die dag vir die spesifieke span. So jy weet, dis hoekom ek dink jy maak rugby teller vir lewenslank en mense geniet ook aan hoe dan jy kan die foon optel en vir Shaal bel of vir 'n golfie en sulke goed. So belangrik dat jy weet, mekaar respekteer en mekaar back in tye van nood. Ja. Brendan, dis stem jy saam, Brady? Ek meen, jy's op 'n hele ander vlak, want jy's betrokke by afrigting. Hoe moeilik is dit? Jy het van daai spelers het al jy het nog saam gespeel daar op baie keer op, maar nou om in afrigting betrokke te wees, is vriendskappe speel 'n groot rol? Ja, ek dink dit is die sentrale rol. Dis hoekom ons dit doen. Ek dink dit is baie belangrik te verstaan, Toxie, om 'n professionele span af te rig en om 'n laerskoolspan af te rig. Dis presies dieselfde. Jy werk met mense en jy werk met hulle drome en hulle verhoudinge en dis wat dit lekker maak. Ek is 100% oortuig dieselfde vreugde wat 'n klubspeler of 'n Springbok kry, dieselfde kameraderie wat ons ervaar, ervaar mense op skool rugby, op universiteitsrugby, op club rugby en dis hoekom rugby altyd daar sal wees. Dis 'n unbelievable lekker game. Daar's min dinge lekkerder om in 'n rugby fight betrokke te wees en jy bloei en jy seer en jy staan op en die ander het jou dalk raak geduik. Dis net lekker. Jy weet. En jy staan langs manne wat dit doen en soos Brady sê, jy kyk hom in die oë en jy sê, "Daar stap 'n man." Jy weet, en ek dink dit is hoekom ons rugby speel en ek kan dit nie vir iemand verduidelik wat nooit rugby gespeel het nie en jy weet, Skala weet, hy het vir 2 jaar het hy nie 'n kans gekry om te speel. Daai een groot besering, ek was vir 18 maande uit rugby uit en ons is sekere tipe mense. Ons is almal anders. Party is groot, party is klein, party is al is soos ek en Charlie, ook baie groot. Maar daar's 'n plek vir ons almal in hierdie game en dis hoekom dit so lekker is, jy weet. Ons sê Brendan, lekker hande klap. Shelly, jy is een van daai manne wat oral in die wêreld vriende gemaak het. Ek meen, jy het gaan speel in Engeland, jy het speel begin by die Vrystaat, toe WP toe gekom, Bok geword, toe in Engeland gaan speel. Nog steeds, jy kan dit tel en optel en dit maak dit vir jou belangrik. En natuurlik, jy speel nog 'n paar games vir die SA Legends ook. So is dit hoe jy rugby sal onthou? Toks, ek speel nie meer vir die Legends nie, want ek het 2 jaar terug in Skotland gespeel en toe by huis kom my vrou pak die feedback. Hy sê vir my, "Is dit die ekstra broek?" Ek sê nee, hy het 'n vol 60 minute gespeel. Hy was skoner as Naas Botha se broek. So daar het ek besef nee, is nou goed baie. Maar die lekker ding is, jy weet, as jy vat ek en jy en Brendan het in 1989 saam op varsity in 'n span gespeel. Saam vir die SA 20s en die SA Universiteit en alles. Jy weet, hier is dit 25 jaar later en ons sien mekaar nog gereeld en ons het saam gespeel oral, jy weet. Laas jaar moes ons 'n funksie doen in Worcester en terwyl ek in die shower staan, die volgende oomblik sê Tox my, "Skuif op, ek wil saam shower." En ek het so gekyk en gesê, "Tox, nee, ek so lank het ek nie na jou verlang nie, so. Gee my 2 minute, dis die vinnigste wat ek geshower het in my lewe." En ek geweet vir my en Toxie gaan nou nie plek wees in daai shower nie. Ja, Tox, jy weet, wat lekker is en wat Brendan net ook gesê het, is wat lekker is van rugby, jy onthou net die goeie goed. Jy weet, die slegte goed is by jou kop uit. Ek het nou die middag, dis my vrou op vakansie, ek het 'n boks met 200 video's daar by die huis en ek druk daar 'n ding in. Hier in Ellen Solomon sap my 5 minute voor halftyd. Ek was die moeder vir 'n week gewees. Dis 'n game wat 10 jaar terug gebeur het. Maar ek kan dit nie eens onthou nie, verstaan? Want jy onthou net die lekker goed is. En wat lekker is in die straat, 'n ou sê altyd vir jou, "Heer man, hele dae," jy weet. En dan voel jy trots daarop en nou aand na Springbok saak op TV. Toe bel my broer my, toe sê hy my, "Besef jy, jy het net vir Italië gewen in jou jaar." Toe sê ek, "Hou jou bek, niemand hoef daarvan te hoor nie." Want elke ou wat in die straat kry sê, "Heer man, hele dae het wat het." Dis maar waar dit gaan. Ja, Skalk, ek vat julle terug na jou en John met 'n Paarl Gimnasium van daar af kom. Julle is seker beste vriende nou al vir jare. Is dit nog so dat daar's baie karakters in die nuwe era, in die moderne era? Ek dink sonder twyfel daar's nog karakters. Ek dink, jy weet, soos in die ou dae was hulle toegelaat om nog stout te wees, jy weet. My pa vertel 'n paar skrikwekkende stories waar hulle, jy weet, kaalgat dronk en karre in pale vasgery het en in daai tyd het die mense gedink, "Shit, dis nogal cool," jy weet. Nou as ek en John, jy weet, kaalgat dronk en 'n paal vasry, gaan die almal sê hy's 'n imbesiel. Steven, ek wil graag weer op skieskak hier wat jy sê. Nee, ek wil net sê, weet, rugby is die ultimate spansport. Ek dink, jy weet, daar's cricket het 'n spansport element in hom, maar dit gaan oor die individu. Waar rugby gaan dit oor die span. Absoluut. Obviously daar's sekere individue wat beter is as ander ouens. Maar ek ben nie een kan sonder die volgende ou nie. En ek dink dis wat ons waardeer van rugby en vriende maak ons en geheues maak, en as jy klaar is met rugby, kan jy nie weer rugby speel nie. Jy is te oud en jy raak vet en jy begin drink. So dan het jy net jou vriende en jou geheue. Dankie daarvoor, Scott. Dis lekker om jou te gesels.